Goeiedag mense, Pastor Jackpot Gieter hier. Ek wil gou met u iets deel. As daar ooit 'n aanval in die lewe is, of daar's enige oorlog of daar's enige stryd, en die grootste ding wat die vyand wil maak is hy wil verdeeldheid skep. As hy kan daai volk wat hy aanval verdeel en teen mekaar ophits en daar's verdeeldheid, dan weet hy breek hulle uit mekaar uit en hy gaan oorwin. Nou ons moet pas op, die duiwel is besig in die tyd waarin ons nou is om verdeeldheid onder die volk te skep, om verdeeldheid onder die mense te skep. Ons is omgekrap, ons almal sit in hierdie tyd van COVID-19, ons almal sit in hierdie situasie. Die getalle neem toe, ons is angsbevange, ons is baie van ons is gestres, party worry nie en skielik as dit nader kom en begin hulle ook maar stres. Maar nou begin mense mekaar vat. Ek sien oor hierdie skies, ek gaan so vir hom te sê, is nonsens oor die Black Lives Matter, goed wat aangaan. Ek kyk oor hierdie toe hulle vir plaasmoorde wil opstaan, hoe die mense mekaar beklei, en ek kyk elke beweging, hoe beklei al die mense mekaar. Elke besluit wat geneem word, die volgende dag is die volgende partij in die hof om te besluit, hulle voel anders. Weet jy wat gebeur? Die vyand lag vir ons, want hy het verdeeldheid onder ons geskep. Die oomblik wat verdeeldheid inkom, verbreek het ons krag. Daar was ou gesegde wat gesê, eendrag maak mag. Tweedrag breek krag. Nou ons moet weet, as ons as 'n eenheid kan saamstaan, ten minste as kinders van die Here, kom ons dan as almal kinders van die Here, kom by mekaar en sê, Here, ons staan in die naam en die saak van U. Ons weier dat die vyand ons verdeel, ons weier dat die vyand ons uit mekaar uitruk. Ons gaan vashou, ons gaan volhou. Nou is ons besig om fout te vind met alles en met almal, en ons beklei met mekaar, ons ondergrou mekaar, ons trek mekaar af. Ek sê nou vir jy, ek het al die story vertel van die Afrikaner spinnekop, want die mannetjie my oop blik gebring en daar by die skool toe hulle die troeteldiere bring, of toe hulle reptiele of iets bring, of wat ook al, kom hy met die blik met spinnekoppe, en hy het net deksel op my, allemaal gil en skreeuw. Juffrou sê vir hom, asseblief keer voordat hy goed uitkom, hy sê, my worry is Afrikaner spinnekoppe, en hulle skreeuw weer, en juffrou sê, asseblief maak nou toe, en vou hulle weg, hy sê, moenie worry, as Afrikaners binnekom, sy sê, wat bedoel jy? Hy sê, as een opklim, trek jy ander om af. Nou, dis precies wat nou gebeur by ons, ons trek mekaar af, in die tyd wat ons mekaar moet bou, die tyd wat ons moet saamstaan, die tyd wat ons moet voor en toe gaan. Ek beleef het selfs in my bedryf, ek beleef het selfs in my bediening, mense is besig om te praat en stories, hulle het baie te sê, kom ek sê vir jou, bid vir jou pastoor, hoor, as daar tyd is wat jy moet bid vir jou pastoor, is het nou, ek praat nie net namens myself, nie, ek praat namens al die pastore, ons is in 'n plek wat ons hele roeping voor God, kan ons nie vervul soos ons moet nie, want ons hande is afgekap, ons moet met mense werk, telefonies, weet jy hoe moeilik is het man, jy mis daai persoonlik, dieselfde as jy lus is vir iets, jy blaai deur 'n resepteboek, nee man, jy wil daar gaan sit en het eet, dis hoe het hoort, en dis in die gees wil ek gaan aansit en eet, nou moet ons het hier oor die media doen, dank die Here vir die media, maar jete man, ek mis om met my mense te deel, ek mis om kerk te hou, nou sit ons met mense wat moeilik raak, en voel, ja die pastoor kyk nie genoeg na my nie, en hy bel my nie, en die en daai en daai, en as allerhande so kan ons is, ek wil gaan vir jou sê, bid vir jou pastoor, weet jy wat gaan hy deur tans, bid vir die noodwerkers, en die ouens wat in medisyne werk, bid vir die mense wat met mense werk, bid vir die onderwysers wat met kinders werk, besef jy wat se spanning het is, waaronder ons ook verkeer, is baie mense wat ek kan toesluit en sê, ja, ek sit in 'n kamer, ek is veilig, of ek bly in my huis, ons gaan nie nou uitgaan nie, ons pas ons self op, van ons het nie een keuse nie, ons moet gaan help, van ons moet begrafnisse gaan doen, van ons moet ook troues doen, van ons moet seker goed gaan doen, van die onderwysers moet skole toe gaan, en moet gaan help, nou sê ek vir jy, dis nie altyd maklik nie, moenie dat die duiwel verdeeldheid saai nie, raak deel van die oplossing nie van die probleem nie, begin bid, in plaas van wat jy wil skinner, en ons is praat, begin bid, begin saam staan, kom ons bid, dat die Heer ons sal help, kom ons kom in eenheid van gees, ek wil nou vir jou sê, die vyand gaan nie verder verdeeldheid saai nie, ek en my huis, ek en my gesin, ek en my gemeente, ek en my gemeenskap, en ek en u, wat deel is van die bediening, ons gaan vast staan, en ons gaan roep, Heer, ons bid vir eenheid van gees, ons bid vir harmonie, maar ons bid vir deurbraak, ons bid vir ons land, ons bid vir ons volk, Here, ons bid dat U ons sal deurdraai, en die virus sal dat verdwyn in die naam van Jesus Christus, dat U ons sal skoonmaak, so dat ons kan aangaan met ons lewens, mag Here U seën, mag Here U salf, skep moed vandag, God is vir ons, God is met ons, en al gaan het moeilik, sê die woord van die Here, jou brood en jou water is gewis, weet het vandag, God is met U, mag Here U seën, groete van my pastoor Jackpot Gieter, tot ziens.